Die vierde industriële revolusie het 'n groot verandering in die wyse waarop ons dinge doen veroorsaak, so ook in die ambagswêreld. Goed opgeleide ambagslui speel 'n kernrol in die omgewing. Kom saam met my op 'n ambagreis. Dalk is hier 'n ambag net vir jou bedoel. Dink aan robotte, meganiese komponente, aanlegte en nog baie meer. Dit is alles hier binne. Kom ons gaan kyk. Ek gesels vandag met Armand Loggenberg. Megatroniese tegnisi vorm die skakel tussen meganika en elektronika. Vertel ons asseblief meer daarvan. Die doel van die megatroniese kwalifikasie is om die student in staat te stel om op geïntegreerde sisteme te kan werk, om die sisteme te kan herstel en te onderhou wanneer nodig. Die fokus van megatronika is om die studente te leer om sekere prosesse soos verpakkingsprosesse te outomatiseer deur die gebruik te maak van programmeerbare stelsels, rekenaars, netwerkbeheerstelsels ensovoorts, net om 'n paar te noem. Die studente gaan blootgestel word aan 'n verskeidenheid van aspekte in die veld, met byvoorbeeld die programmering van PLC's en so. Dit klink baie interessant. Soltech bied die kwalifikasie op twee wyses aan. Vertel ons asseblief meer. Ja, ons bied dit aan op twee wyses, die versnelde kursus en die volledige kursus. Die volledige kursus voltooi die volle kursus vanaf die staanspoor, waar as die versnelde kursus kom die student terug wat reeds sy meelmaker kwalifikasie voltooi het en kry die geleentheid om verder te spesialiseer in sy elektroniese komponente, data en logika sisteme en homself te bekwaam as 'n megatroniese tegnikus. As gevolg van hierdie komplekse sisteme waarop hulle gaan werk, wat hulle moet onderhou en te kan herstel, is dit noodsaaklik vir hulle om sekere aspekte uit drie ambagte te kan hê, naamlik elektriesien, meelmaker en pas en draai. As hulle hierdie nodige inligting het, sal hulle kan werk op PLC-sisteme, datasisteme ensovoorts, waar hulle al hierdie data sal versamel en te kan verwerk met die programmering daarvan. Driekus is 'n megatronika student. Driekus, oor watter kennis moet 'n student in jou ambag beskik en wat sal jy graag eendag met hierdie kwalifikasie wil doen? Studente moet kennis beskik oor die installering, bou en instandhouding van meganiese, elektriese en hidroliese stelsels. Dit sluit in die installering van harde en sagte ware komponente. Ek gaan megatroniese stelsels in werking stel, toerusting bedryf en stelsels onderhou. Die opleiding is intens en gevarieerd. Ek het sopas my meelmaker kwalifikasie voltooi en sien graag uit om my megatroniese kursus ook te voltooi, waarna ek eendag in groot maatskappye gaan werk, waar ek verskeie opsies het om te kan werk en ek sien baie uit daarna. By Soltech is die versnelde program 'n 35 maande kwalifikasie wat eers deur die meelmaker kwalifikasie vooraf gegaan word, in diensopleiding ingesluit. Die volledige program duur 54 maande. Stel jy in robotte en die outomatisering van take belang, dan is die kwalifikasie vir jou bedoel. Doen vandag aansoek. Besoek die webwerf www.sol-tech.co.za. Jou suksesstorie begin hier.